sy boek, Faith Bible Study Guide, skryf Kenneth E. Hagin, "Every believer can see the promises of God come to pass in his life if he will take time to meditate on who he is in Christ and what he has in Christ and act like God's word is true." Dan moedig hy gelowiges aan om die briewe in die Nuwe Testament te lees. Hierdie briewe is spesiaal vir die kerk geskryf. Terwyl jy lees, let op woorde soos in hom, deur hom, in Christus, in wie, ensovoorts. Soms staan die woorde nie precies so in die tekst nie, maar een mens kan aflei, dis waar oor het gaan. Jy sal sien die woorde kom sommer hele klomp keer in die briewe voor, want is belangrik dat ons weet wat ons identiteit in Christus is. Kom ek gee jou 'n paar voorbeelde van wie jy in Christus is en wat jy in hom het. In Christus is jy geseën met elke geestelike seëning in die hemel. Op grond van Godse genade is jy vrygespreek van sonde deur die bevryding in Christus Jesus. Omdat jy in Christus is, word jy nie veroordeel nie. God het in Christus Jesus sy genade aan jou gegee. Deur hom is jy in alle opsigte verryk in elke woord en in alle kennis. In Christus is jy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan en nuut geword. God het Jesus, wat nie sonde geken het nie, ter wille van ons sonde gemaak, sodat ons in hom voor God geregverdig kon word. In hom het jy 'n seker en vrymoedige toegang tot God. Hierdie is maar net 'n paar van die dinge wat jy is en wat jy het omdat jy in Jesus glo. Vandag wil ek jou aanmoedig om jou Bybel te vat en die briewe in die Nuwe Testament te lees. Die briewe begin by Romeine en eindig by Judas. Lees dit en skryf neer wat jy leer oor wie jy is en wat jy in Christus het. Dink na oor hierdie verse, sodat jy jou gedagtes kan vernuwe en sodat jy die waarhede diep in jou hart kan bære. En onthou om ook altyd op te tree asof die woord van God die waarheid is, want dit is. Kom ek gee jou 'n goue voorbeeld. Ons het gesien in 2 Korintiërs 5 vers 17 staan, in Christus is jy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan en het nuut geword. Dis waar van jou innerlike, jou wedergebore gees. Aan die buitekant lyk jy nog net soos jy gelyk het, voor jy in Jesus as verlosser geglo het. Maar jou gees is nou 'n nuwe skepping. So, volgende keer wanneer jy jou vlees volg en sonde doen, herinner jouself en die duiwel daaraan, dat jy 'n nuwe skepping is, deur dit hardop te verklaar. Onthou, het niks gedoen om 'n nuwe skepping te word nie. God het jou in Christus nuut gemaak toe jy in hom geglo het as verlosser van jou lewe. En, omdat jy niks gedoen het om 'n nuwe skepping te word nie, kan jy ook niks doen om weer die ou mens wat jy was te word nie. Daarom is jy altyd 'n nuwe skepping, selfs op die dag wat jy verkeerd kies in sonde doen. Jy is wie God sê jy is. Jy kan doen wat God sê jy kan doen. En jy het wat God sê jy het. Dink na oor hierdie waarhede in Godse woord. Waag het om te glo en om te leef asof dit die waarheid is. En jy sal sien hoe sy beloftes in jou lewe 'n werklikheid word. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up en teken in op ons YouTube kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy van nou af elke dag onthou wie jy in Christus is, wat jy alles in hom het en wat jy kan doen deur sy krag in jou lewe.